Goeiedag agterkykers, ons is bly om weer saam met u op die TV te ontmoet op die program Godsdiens en Koerante wat uitsaai op die TV-kanaal Homebase TV vanuit die Kaap. U kan na die program kyk op YouTube, op streaming of die middel van 'n dekodeerder. Saam met my vandag hierso is Maurits. Welkom Maurits. Dankie Bernhard. Bly jy kon dit nou nog maak in hierdie een dag wind, een dag son weer hierso? Ja, deur mekaar spul. Wat het jy nou vandag mee te begin daar? Interessante onderwerpe wat ons vandag het. Nou die eerste ene gaan oor die paus. Ja. En die titel is Pope Visits Mongolia. Vatican City. Pope Francis headed to Mongolia yesterday, a predominantly Buddhist country with just 1,450 Catholics, which the Vatican hopes can help improve difficult relations with China. Mongolia was part of China until 1921 and has close political and economic ties with Beijing. It is not clear if any Catholics from mainland China would cross the border to see the Pope. Tomorrow, Francis, 86, will address government leaders. He is to attend an interreligious meeting on Sunday. Ja, dit was nou die begin daar en van die ander berigte sê dat wel gekom van China af. Nou is 'n paar berigte hier oor die paus, maar interessant, almal is Engels, want feitlik net die Engelse koerante berig oor die paus, nogal baie dikwels, ons kom maar selde met hom uit daar, die Afrikaanse koerante baie selde, maar in elk geval, kom ons kyk wat sê hier, dit is nou 𝗕𝗙𝗧, be good Christians, is nou wat die paus sê, en kyk daar is die prent van hom daar, by die Chinese vlag, waar jy ewe vriendelik sit in die kar, sê dit so, people hold a Chinese flag as Pope gestures on the day of the Holy Mass at the Steppe Arena during his apostolic journey in Ulaanbaatar, Mongolia yesterday. Maar hy is nou nie in China nie, en ek weet nie eintlik nie hoe gepas dit is om 'n Chinese vlag daar te hê nie. Hy wil seker nou maar in solidariteit saam met die Chinese ook daar verskyn, en daaroor is nou die foto daar in elk geval. Maar interessante toer hierdie van hom, wat nou sê het gelees, daar is net hoeveel 1400 katholieke in Mongolië. 1450, ja. Hy gaan nou sy pastorale plek daar ook uitoefen. Pope Francis has told Catholics in China to be good Christians and good citizens. Dis goed, ja, ons moet Christene wees, goeie Christene en goeie landsburgers ook, getrou, gehoorsaam, ensovoorts. Using his visit to Mongolia to help ease tensions between the Vatican and Beijing. Sien jy? Hierdie is nie net 'n pastorale besoek nie, maar het diepgaande politieke betekenisse ook. Help ease tensions between Vatican and Beijing. Watter ander geestelike leiers sal nou aan Mongolië gaan besoek met die hoop om nou tussen hulle en hulle kerk nou betrekkinge met China reg te kry ensovoorts? Daar is geen ander een nie. Geen ander een nie. Nou ja. After a mass before the scant Catholic population in Mongolia's capital of Ulaanbaatar yesterday, Francis turned his attention to officially atheist China, some of whose citizens had flown in for the Pope's visit. Sure. Nou mens weet nie wie van hulle is gestuur deur die communiste of nie. Flanked by Hong Kong's current bishop, Stephen Chow, and his bishop emeritus, Cardinal John Tong Hon, the 86-year-old Pope said they joined him to send a warm greeting to the noble Chinese people. Ja, jy moet al jou vriende maar daar so 'n soetstokkie gee, né? To the people I wish the best, the Pope said. To Chinese Catholics, I ask you to be good Christians and good citizens. On Saturday, Francis appeared to send a more tacit message. Governments and secular institutions have nothing to fear from the Church's work of evangelization, for she has no political agenda to advance. Dit klink nou heeltemal teenstrydig met wat ons nou net daarbo gelees het. Maar
dit is wat hy sê, dit is nie wat gebeur nie, né? Hy sê there's no political agenda, maar hy is 'n politieke entiteit en 'n politieke staat met jesuïte en ambassadeurs in elke land, en elke staat het altyd 'n political agenda. As jy suiwer kerk is, kan jy daarvan wegkom, maar as jy 'n staatskerk is, en 'n staat met 'n land, sy eie landsvlag, militêr, alles dit, jy kom nie van weg nie. Ja, dat is het, he said, without mentioning China explicitly. Verder said that in choosing to visit the vast isolated nation of Mongolia, sandwiched between China and Russia, the Pope's goals were twofold. On one hand, the trip showed the Jesuits' desire to bring the Church's message to remote, largely ignored areas where Catholicism is young and unfamiliar, but looming over the trip has been a more strategic geopolitical objective, that a thawing, frosty relationship with Beijing. Ja, Kara, 'n more strategic geopolitical objective. As die pausdom, die Vatikaan dinge doen, is dit altyd met 'n strategic geopolitical objective. Dit is nie net oor evangelisasie nie, dit is polities daar gemotiveerd, né? Ons het baie oor dit ook gesels, daai keer toe ons oor BRICS gesels het. Ook baie keer die geopolitical objektief wat die paus het, en het selfs by die BRICS ingekom. Hy het ons gesê, hy wil nou nie die kant kies nie, want ons is nou teen die Wes, en hy wil nou nie regtig vir die Wes wees nie, want ons is nou weer teen BRICS, en daai hele probleem wat hy daar gehad het. En ons het toe nog gesê, die grootste wenner, ek dink dis wat die een berig daar gesê, gaan die pausdom wees by die hele BRICS, want dis nou 'n platform vir hom, met sy politieke invloed, om weer 'n vriend te maak met China en al daardie lande. Dit is nou nog 'n entiteit wat hy kan beïnvloed daar. Dus 'n mens moet bewus wees van die dinge. Dan gaan het aan, earlier yesterday, Francis assembled leaders of different religions operating in Mongolia in an intimate theater. Sien jy? Hy kry al die verskillende godsdienste saam daar, en wie dink jy is die leidende figuur daar? Hey. Nou ja. Religious traditions, for all their distinctiveness and diversity, have impressive potential for the benefit of society as a whole, he told the group, which include amongst others Christians, Muslims, Buddhists, and representatives of shamanism. Nou, shamanism is eintlik duiwels aanbidding daarso. Nou, ek weet nie hoekom al hierdie groepe moet by mekaar wees. As al die Christene by mekaar het, is klaar voldoende, maar elke entiteit moet hy betrek en moet hom volg daar. After his speech, a head monk at the Buddhist monastery in Mongolia, Nachadori Dhammashuran, said the visit proves the solidarity of the human race declaring peace together. Is onder die vaandel van vriendskap en vryheid en vrede. I am just a humble Buddhist monk, but for me, war and conflict are the most tragic events of our time. I guess other religions agree with me, he said. Ja, ek stem saam. Oorlog en konflik is absoluut tragies daar. Verder sê dit hierso, in the ice rinks stands Mongolian student Nomen Bybel 18 said Francis's focus on interreligious dialogue recalled how my ancestors in the 13th century felt, with Buddhism, Islam, shamanism, Christianity in the same city, living peacefully with each other. Further said that freedom of religion in Mongolia, which became a democracy in 1992, is in sharp contrast with neighboring China. The Holy See renewed a deal last year with Beijing that allows both sides a say in appointing bishops in China. Critics have called the move a dangerous concession in exchange for a presence in the country. Ja, jy sien. Nou, wat 'n ander kerkgenootskap laat die staat toe om gesamentlik met hom sy biskoppe of kerklike leiers aan te stel? Niks, niemand nie, dat is nie soets nie. Dan gaan het aan, calling himself a pilgrim of friendship,
Ja, baie mooi naam daar, né? Wat homself voordoen daar. Pope Francis extolled Mongolia's virtues but warned of the dangers of corruption and environmental degradation. 2 major challenges. Ja, daarmee stem ek saam. Korrupsie is ongelooflik sleg daar. Dan eindig hy af. There are about 1,400 Catholics out of a population of 3.3 million. Only 25 are priests, and just 2 of those are Mongolian. Buddhism and shamanism are the main religions in Mongolia. Ja, wel, jy is tussen China en Rusland, daar kom in hierdie klein landjie daar, om baie meer te verrig, né? Interessant. Volgende het ons hierso. Pope returns after trip to Mongolia. So ons nou gehad voor die tyd, terwyl hy daar was, as ook nou na die tyd, en het sê hierso waar hy praat, I think we need to go further on the religious side to understand each other better. So Chinese citizens don't think the church doesn't accept their own culture, their own values, and that the church represents another foreign power. Verder sê dit hierso, Pope Francis, in the 11th year of his papacy, is anxious to make inroads for the Catholic Church in China, where a contentious 2018 deal renewed last year both Beijing and the Vatican a voice in choosing cardinals. Ja, politieke aanstellings van kerkleiers is 'n no-no. Dit doen jy nie, maar nou ja, om jou politieke invloed uit te brei, doen jy dit maar. Okay, nou hierdie berig, die opskrif hier daarbo is Message to China. Jy sê, hy besoek Mongolië, maar sy boodskap is eintlik grootliks tot China gerig. Politiek, né? Pope sends greetings to a noble people. Is 'n hele lang berig, dan sê hierso, ek haal 'n paar paragrawe aan, on Saturday in words that appear to be aimed at China rather than Mongolia. Francis said governments have nothing to fear from the Catholic Church because it has no political agenda. Beijing has been following a policy of Sinicization of religion, trying to root out foreign influences and enforce obedience to the Communist Party. Dit is baie gevaarlik as jy nou 'n godsdiens wil maak die kind van 'n politieke party dan of 'n onderdaan van 'n politieke party soek jy moeilikheid, né? A landmark 2018 agreement between the Vatican and China on the appointment of bishops has been tenuous at best, with the Vatican complaining that Beijing has violated it several times. Soos die verhouding is nie te goed daar nie. The phrase used by the Pope on Sunday, good Christians and good citizens, is one the Vatican uses frequently in trying to convince communist governments that given Catholics more freedom would only help their country's social and economic progression. So amper half 'n manipulerende benadering daarso. En dan sê dit verder hier, so the Vatican has used the same phrase about Vietnam, which in July upgraded relations by allowing the Vatican to have a resident papal representative in Hanoi. The Vatican has asked China to allow a similar office in Beijing. Vatican officials hope that Vietnam's acceptance in July could help persuade Beijing to do the same. Diplomats have told Reuters. Ja, hy wil 'n upgraded office hê. Nou kyk, hierdie koerant is Business Day. Eintlik, Business Day is eintlik 'n sakekoerant. Maar hy het baie keer baie goeie berigte. Kyk, hierdie is 'n baie gebalanseerde berig daar wat uitwys die werklike gevare wat hierso gebeur. Dan is die laaste paragraaf wat ek gaan lees hierso. Chow will be made a cardinal by the Pope this month, told reporters that at a papal event on Saturday that he hoped the Catholic Church in Hong Kong could be a bridge church with mainland China.
Nou ja, jy sien al die politiek daar wat so ingeweef is. Volgende oor die paus het ons, hierso die titel, Eerste gesin nog salig verklaar. En ons gaan nou 'n bietjie dieper ingaan in wat dit beteken om salig verklaar te word, maar die artikel sê, die Katolieke Kerk het gister 'n Poolse gesin van 9, insluitend 'n pasgebore baba, wat in die Tweede Wêreldoorlog aan die hand van Duitse nazi's gesterf het, salig verklaar, omdat hulle 'n Joodse gesin teen die Holocaust beskerm het. Die saligverklaringsdiens vir Joseph en Victoria Ulma en hul 7 kinders is in die suidoostelike Poolse dorpie Markowa gehou, waar hulle in Maart 1944 aan die hand van die Duitse militêre polisie gesterf het. Kardinaal Marcello Semeraro het op 'n mis dat deur Pole se president en eerste minister bygewoon is, 'n brief van Paus Franciscus voorgelees. Die paus verklaar daarin dat die gesin wat hul lewens onverskrokke opgeoffer het en mense wat vervolg is in hulle huis verwelkom het, die titel geseënd ontvang. Na die saligverklaring is 'n skildery van die gesin onthul en 'n reliekhouer met hulle oorskot is in die middel van die verhoog gebring. Saligverklaring is die laaste stap voor heiligverklaring in die Rooms-Katolieke Kerk. Dit is die eerste keer dat 'n hele gesin op hierdie manier saam vereer word. Nou selfs heiligverklaring is nie 'n baie bekende woord nie, maar in die Engels beteken dit om 'n saint genoem te word. Nou die Katolieke Kerk het mos baie saints. So hierso sê hulle vir ons dat saligverklaring is nou die stap net voor om 'n saint genoem te word. En ons sien ook hoe die kerk baie keer bid tot die saints. Dis 'n baie algemene ding wat ons in die Katolieke Kerk sien, is hierdie gebede tot die heiliges, of die wat heilig verklaar is. En wat sê die protestante daarvan? Die Bybel sê ons moenie met die dood kommunikeer nie. Ja, en daar's nêrens is daar aan enige een die gesag gegee om ander mense of dooie mense tot heiliges te verklaar nie. Dit is nie die mensdom daardie verantwoordelikheid uitgegee nie. Soos hierdie is weer 'n totale katholieke gebruik. Interessant, hier is hierdie brug is in Afrikaans, maar ek sien dis deur Reuters, dis die oorseese beriggewers Reuters net so oorgeneem en oorgetik daarom iets in Afrikaans nou oor die katholieke, maar hierdie saligverklaring, heiligverklaring, dit is onbybels, daar is niks so iets nie. Nou is die eerste keer dat 'n hele gesin nou sommer ge-upgrade word, soos 'n mens nou in Engels kan sê daar. Ja. Sjoe. Nou, en nog 'n ding waar dit heeltemal teenstrydig is dat die skrif ons leer dat ons slegs tot God bid en nie tot ander wat geleef het nie. En dit sluit ook mooi in by die hoekom ons nie met dooies moet kommunikeer nie. Maar ons sien hier 'n klomp aspekte waar dit heeltemal teenstrydig is met wat die woord ons baie eenvoudig net leer. So ja, interessant. Ja, hulle word salig verklaar, maar wie is ons enigste saligmaker? Christus, enigste saligmaker. Daar's nie ander mense met hulle siening, as ek reg verstaan, kan jy tot daardie heiliges bid, en hulle kan jou help met salig maak, en vir jou goeie dade help oordra, ensovoorts. Dit is heeltemal 'n onbybelse een. Sure. Ja, hier is nou nog 'n interessante brug, en kyk, hy is ook hier so uit Business Day uit. Ook uit hierdie sake Koerante, maar hulle gee goeie berigte, gebalanseerde berigte, partykeer meer gebalanseerd as van hierdie ander Koerante, wat ek nou nie sal op ingaan nie, wat so die hofsaake maak ensovoorts. Hierso sê, letter shows Pope had details of Holocaust. Maar het jy nie nou net iets gelees van die Holocaust nie? Ja. Nou, wat is die Afrikaans vir Holocaust nou? Wat sê dit daar? Wel, volgens die vorige berig sê dat hulle is salig verklaar omdat hulle 'n Joodse gesin teen die Holocaust beskerm het. So hulle gebruik dieselfde naam in Afrikaans. Soos is Holocaust nou 'n internasionale naam wat deur alle tale herken word. Okay, mag dalk wees, ja.
Daar is 'n ander Afrikaanse naam ook daarvoor wat ek nou nie aan kan dink nie, maar ook soos Holocaust is dan nou 'n erkende Afrikaanse Engelse woord, as mense dit so maak sê. Dis nie anglisisme nie. Nou sê dit hierso, en hier is nogal histories baie interessant, né? Wartime Pope Pius XII. Nou, hy is die paus wat geleef het in die Tweede Wêreldoorlog, al gesê, maar hy is eintlik 'n Nazi-paus, en hy is Hitler goedgesind. Hy het Hitler ontmoet voor die oorlog. En Hitler was nominale katholiek, nie praktiseerende, nie nominaal of wat. En hy het altyd gesê, maar hy tree nie sterk genoeg op teen Hitler nie, en hy weet van al die dinge. Hier is nou interessante geschiedkundige feite. Wartime Pope Pius XII knew details about the Nazi attempt to exterminate Jews in the Holocaust as early as 1942, according to a letter found in the Vatican archives that conflicts with the Holy See's official position at the time that the information it had was vague and unverified. Okay, soos die Vatikaan het gesê, ja, maar daardie geskiedenis tydperk is onseker en onduidelik. Nee, hier is nou 'n gedokumenteerde brief daar. The yellowed typewritten letter reproduced in Italy's Corriere della Sera on Sunday is highly significant because it was discovered by an in-house Vatican archivist and made public with the encouragement of Holy See officials. Dis nog interessant, so dis met hulle goedkeuring is dit daar bekend gemaak. Al is dit teenstrydig met wat hulle verklaar. Al sit dit hulle nou nie in die heel beste lig nie, maar natuurlik in oorlogstye is dinge baie, baie moeilik. Dit is ons nou maklik om simplistiese oplossings te gee, maar dit is glad nie, dit was nie 'n maklike tydperk daardie gewees nie. The letter, dated December 14, 1942, was written by Father Lothar Koenig, a Jesuit who was in the anti-Nazi resistance in Germany, and addressed to the Pope's personal secretary at the Vatican, Father Robert Lieber, also a German. Vatican archivist Giovanni Cocco told the Courier that the importance of the letter was enormous, a unique case, because it showed the Vatican had information that labor camps were actually death factories. In the letter, Koenig tells Lieber that sources had confirmed that about 6,000 Poles and Jews a day were being killed in SS furnaces at the Belzec camp near Rawa-Ruszka, which was then part of German-occupied Poland and is now in Western Ukraine. Dis ook interessant. Jy weet, my voorouers kom van daardie areas uit. Ek dink hulle kom uit Pomeranië, eers deel van Duitsland en toe Pole. En kyk, hier was nou daardie deel was eers deel van Duitsland en toe Pole en toe Oekraïne. Oekraïne is nou baie in die nuus daar. En daar's baie Duits sprekende mense in daardie areas. Ja. Dan gaan hy aan hierso. Nazi camps. The letter made reference to two other Nazi camps, Auschwitz and Dachau, and suggested that there were other missives between Koenig and Lieber that either have gone missing or have not yet been found. Supporters of Pius say he worked behind the scenes to help Jews and did not speak out to prevent worsening the situation for Catholics in Nazi-occupied Europe. His detractors say he lacked the courage to speak out despite pleas from Allied powers fighting Germany. Jy sien, dit is nou daardie debat en die twis, en laat hierdie paus het nie genoeg gedoen teen Nazi-Duitsland nie, maar aan die ander kant, die Nazis het baie van die katholieke priesters doodgemaak, soos hulle was nie vriende met hulle gewees nie, soos wat moet die arme paus nou doen daar, wat as hy een ding sê, dan is die een kant bly, en die ander kant is erger, ander ding sê, dan maak hulle nog meer mense dood en sovoort, so dit is 'n baie moeilike posisie wat hy daarin gehad het. Ja, Suzanne Brown Fleming, Director of International Academic Programs at the U.S. Holocaust Memorial Museum in Washington, D.C.,
said the release showed the Vatican was taking seriously Pope Francis's statement that the Church is not afraid of history when he ordered the wartime archives opened in 2019. There is both a desire for and support for a careful assessment of the documents from a scientific perspective, whether favorable or unfavorable in what the document reveals, she said. Dit is my interessant, hierdie stelling van Pope Francis, dat hy nou nie bang is vir geskiedenis nie, maar as ons 'n paar 100 jaar terugspring, sien ons hoe die katholieke kerk Christene vermoor het. Verskriklik. Selfs net as hulle Bybels gehad het, of dele van die Bybel in besit gehad het, was hulle vermoor as gevolg daarvan, of as hulle net gepraat het oor saligmaking deur Christus, of redding deur Christus, dan was hulle doodgemaak. Ja. En ek dink baie protestante, meeste protestante wil ek amper sê, ken hierdie geskiedenis van waardeur die protestante kerk gegaan het, sodat ons vandag die kerke het nie. So, hulle ken die geskiedenis van die hervorming nie. Hulle het vergeet, of hulle het dit nooit geken eintlik nie. Ja, baie belangrik daar. Dan eindig hy af, Brown Fleming, Coco and 𝗏𝗏𝗏 will be part of a major conference. Kyk dan, 'n hele konferensie on pious and the Holocaust in October at the Pontifical Gregorian, sponsored by Catholic and Jewish organizations, the US State Department and Israeli and American Holocaust Research Groups. Soos volgende maand is daar nou 'n hele groot konferensie hieroor. Maar nou ja, ek kan maar nie vingers wys na daardie Paus Pius die 12de nie, want oorlogstye is 'n verskriklike komplekse moeilike ding. Vir my nou te sê wat hy moes, ek weet nie toe nie, wees ek. Ja, ek wil ook sê, dit is maklik om te kritiseer van ons perspektief, maar daar is soveel wat ons nie weet nie. Ons weet nie eens wat sê die brief nie, hulle praat maar net van 'n brief. Wat moes hy doen? Wat kon hy eintlik doen? Hy kon eintlik niks doen nie. Ja, nee, dis waar. Behalwe om moeilikheid vir homself te maak en die kerk te maak. Maar dis nou 'n debatteerbare punt, kom ons debatteer maar liewers nie daaroor nie. Ja, dit sal goed wees. Die volgende artikel oor hom is Pope blames accidents on capitalist greed. Dit is 'n kort berigie wat sê, Rome, Pope Francis yesterday blamed accidents at work on excessive profit-seeking and the idolatry of the market in a fresh swipe at unbridled capitalism that has led some right-wing critics to paint him as a far-left radical. His remarks came 2 weeks after 5 railway maintenance workers were killed by a passing train in the northern Italian town of Brindisi. The accident has been linked to a suspected breach of health and safety regulations. Francis likened the frequent reports of workplace tragedies to a war bulletin. Such incidents happen when work becomes dehumanized and turns into an exasperated race for profit, he said. The Pope lashed out at care washing by business people and politicians who, instead of invest in safety at work, prefer to wash their consciousness with some charitable work. Interessant. Hy het altyd 'n eiertjie te lê oor alles. Okay, nou dit is korrek. Jy moet na die mense kyk en na hulle gesondheid, maar hy het altyd so 'n paar klappe uit te deel teen kapitalisme. En soos hy so staan, party dink hy is 'n baie linkse liberalis ensovoorts. Maar nou ja, probeer regmaak en sovoorts. Ja. Nou het ons 'n bietjie daar gepraat oor die katholieke. Hier is nou 'n bietjie 1 of 2 berigte oor die Jode. Ons het 'n bietjie min gepraat oor die Jode. Julle ruk laas gepraat oor die Jode, né? En hierso is nou Happy Rosh Hashanah to our Jewish readers. En hierdie kom uit City Press uit, hou die in gedagte in, né? En daar's 2 prente. The Day of Atonement, dis blykbaar dan nou Rosh Hashanah, is a significant day when religious Jewish people refrain from food and drink, sexual activity and other material pleasures.
atonement, né? Wat is atonement in Afrikaans? Spiegdoening en sondes. Die versoendag. Versoendag, dag van versoening. 𝗕𝗿𝗵𝗃, ja, wat een keer 'n jaar was, ja. En dan hieronder is daar fasting foods specifically enjoyed during Rosh Hashanah celebrate the circle of life and the joy of living. Kyk al die lekker gesonde kos daarso. Solank 'n mens kan eet by hierdie verskillende feesdae, dan is dit okay nie. Nou kom ons kyk wat staan. Ek is altyd geïnteresseerd in al hierdie Joodse dae. Nou, die feit is, hierdie Joodse dae, hulle word in 'n meerdere of 'n mindere mate verwys hulle vooruit na Christus se dood, na Christus, né? Die hele offerande stelsel na Christus. En daaroor hou Christene nie hierdie Joodse dae nie, want hulle word beskou as spesifiek gegee vir Jode met die vooruitblik na Christus se soendood waar hy gekruisig sou word. En toe hy dood is, dus die tempelgordyn geskeur van bo na onder, wys die offerande stelsel is klaar. Ja, en ons sien dit ook in die Daniël profesie, in Daniël 9, hoe hy sê, hy gaan 'n einde bring aan die offerstelsel, en daar's 'n 70-talle profesie daar, en dit het presies gebeur op die tydperk wat Christus gesterf het. So die profesie sê dit vir ons, en soos ek sê dat die profesie het vir ons gewys na Christus toe, en vir ons, eintlik vir die Jode het dit beteken, as hulle die goed doen, moet hulle in ag neem, maar dit gaan vir hulle wys wie moet kom, en waardeur moet die persoon gaan, wat die Messias is, en nog steeds het hulle dit gemis, want hulle het die doel daarvan verkeerd gehad, en hulle het 'n aardse koning kom staan en verwag, en daarom het hulle toe die Messias gemis, en hom gekruisig. Soos ons sê, dit wys op Christus, en daarom doen ons ook nie meer offers nie, ons slag nie meer lamme, en lammers en sulke tipe goed, vir ons versoening van ons sondes nie, want Christus is die volmaakte offer, wat kom sterf het vir ons sondes, en daarom hoef ons nie meer hierdie dinge te doen vir onsself nie, ons kan nie deur ons eie werke doen nie, want Christus het dit vir ons gedoen. Ja. Ek is bekommerd, jy weet, al 'n hele paar ook Afrikaans sprekendes wil nou teruggaan en Joodse seremoniële feeste hou, en daar's geen nodigheid daarvan nie, dis 'n hele debatspunt, die Joodse seremoniële feeste, wat nie meer geldig is nie. Dan sê die bruggies op, one of the best aspects of being part of a multicultural society is the freedom to follow any religious belief of your choice without any unfair legal consequences. Some may not know this, but Friday marked the beginning of the famed Rosh Hashanah festival, which began promptly at sunset. Ja, die Bybelse daar begin mos met sonsondergang, né? Sonsondergang tot sonsondergang. The festival lasts the entire weekend and comes to a close during nightfall on September 17, wat nou net so pas onlangs verby is. While some religions may have bigger followings than others and receive a lot more coverage, for others our access to the wondrous world of culture and religion is limited. Rosh Hashanah has stood as a mainstream religion practiced since the religion's inception. According to my Jewish learning website, soos hierdie is nie geskryf deur 'n Joodse persoon verslaggewer nie. Hy moes gaan opkyk daar moes kyk of al sy dinge reg is of nie. The number of Jewish people in South Africa was at its peak of around 120,000 people in the 1970s, but has dwindled over the years. The SA Jewish Board of Deputies stated that the last survey, which was conducted in 2019, had found that the population was at just 52,000. So, baie afgeneem, né? Loosely translated, Rosh Hashanah is Hebrew for head of the year, which in modern terms can best be described as the turn of the calendar or the new Jewish year. The festival is a spiritual celebration of the anniversary of the creation of humankind. In the book of Genesis, which the Jews refer to as Bereshit, which is comparable to the first chapter of the Christian Bible, God dedicated the sixth day of creation to making the first member of the human race, and this is what the festival stands for.
Mark Friedman, commissioning editor of religious content at the SABC, explains how during the 2-day celebration, members of the Jewish community spend most of their time in prayer sessions that take place in the synagogue, the Jewish house of worship. En is interessant nou hierso, want hulle sê nou hierso die groot versoendag, die Day of Atonement, gaan oor om die mens se skepping te vereer. En dit klink baie mooi, maar dit heg net weer aan met wat ek vroeër gesê het, dus hulle het nie geweet waaroor dit gegaan het nie. Dit het gewys op Christus wat moes geoffer word vir ons sondes. En hierso bewys hulle vir ons, hulle het dit heeltemal verkeerd interpreteer. So. Ek het daardie ook opgetel, en ek wonder of daardie feitelik korrek is. Ek het 'n vraagteken, want verder aan is party dinge ook nie feitelik korrek nie. Kyk, the anniversary of creation of humankind, as mens die 4de gebod lees, net die Sabbatdag gebod, hoekom is die Sabbat daarso? Om wat te herdenk? Skepping. Die skepping. Soos, hoe kan daar nou hierso Rosh Hashanah wees wat ook the creation of humankind celebrates? Dit is mos dan heeltemal teenstrydig. Soos, ek het 'n vraagteken of daardie korrek is of nie. En aan die ander punt is, the Day of Atonement, as Rosh Hashanah, Day of Atonement is mos waar jy jou sondes daar bieg, en ook die nuwe jaar, dit is die nuwe jaar. Nou jy kan nie sommer al die dinge saamgooi nie. 'n nuwe jaar en 'n skepping en vir jou sondes daarso bieg nie, dit is mos te veel. Ek is nie so seker van hierdie brug nie. A ram's horn, known as the shofar, is blown during the celebrations in remembrance of Isaac. Daar's nou weer 'n ander gedenkding dan, whose father Abraham was instructed by God to sacrifice him, but he was replaced by a ram after Abraham passed the loyalty test. Okay? The shofar is also blown to inspire people to return their best selves, taking note of where they have made mistakes. The Christian Bible was derived from the Jewish Torah that was given to the Israelites. Ja, pas op, maar the Old Testament, nie? Die Christian Bible is spesifiek, die New Testament ook, nie? The story of the pagan Judaism is told solely in the Old Testament of the Bible. The Jewish people do not follow the New Testament. Another famed aspect of the Jewish religion is their kosher foods. These can be found in many stores. Contrary to popular belief, kosher foods are not only enjoyed by Jewish people during special occasions like Rosh Hashanah, but are eaten all year round and are a special part of their religion that seeks to honor the animals from which they sustain themselves. Ek is nou nie so seker daarvan nie. It seeks to honor the animals. Hoe do you honor the animals? Ek kan nog nie daardie gewoon. Ek weet die manier hoe jy hulle slag, hulle moet doodbloei, is dit miskien meer eerbaar? Are you honoring animals that way? Dis nou weer halal, dit is nie noodwendig kosher nie. Dis nou weer waar die moslems aanhang is die halal, dis oor hoe die dier doodgemaak word. Maar is kosher nie ook hoe dit doodgemaak word nie? Ek is nie 100% seker nie, maar soos ek het wys kosher net op die rein en die onrein. Ja, so hulle eet net rein vleis soos uitgewys word in Levitikus hoofstuk 11. Ja. Ja, interessant, maar ek het nooit gedink dat hulle dink dit gaan oor die dier, om die dier te eer nie. Dit is nou ek het ook nog nie dit gedink. Interessante ding daarso. Volgende sê dat the true meaning behind Jewish food being kosher is not really a diet. It is more about the way in which animals are slaughtered and the manner in which food is cooked and prepared. There are no Jewish laws that govern the types of food that people eat, said Friedman. Dit klink glad nie soos wat die Bybel sê nie. Ek het mos gesê, is party dinge wat nie reg is nie. Die Bybel mos baie streng, rein en onrein kosse. En die Jode is baie streng, hulle eet nie vark nie, hulle eet nie onrein kosse nie. Soos ek dink daardie sinnetjie is 'n bietjie is nie korrek nie. Soos ek sê, party Koerante is meer exact en party moet jy 'n bietjie meer versigtig lees daar, né? Dit is interessant hoe ek weet nie of hy
sê, dis nou wat Friedman gesê het, maar ek weet nou nie werklik of die Jode regtig so dink asof hulle ook die punt mis nie. Maar ons sien duidelik in die skrif het dit vir God gegaan oor hulle gesondheid. Dis reg. En as ons nou gaan opsoek, as mens nou op die internet gaan en jy gaan tik in, enige van daai diere wat God gesê het hulle nie mag eet nie, jy gaan sê siektes as gevolg van hierdie dier, kom ons sê byvoorbeeld varkvleis, en jy gaan miljoene goed gaan kry oor hoekom hierdie kos nie gesond is om te eet nie. Ek kan jou sê presies hoeveel, jy sal 13 miljoen kry, want ek het ingetik daar, diseases of pork. Sure. Kry oor die 13 miljoen hits daarso, om te wys hoe verskriklik ongesond het is, en ek kan nie al die name onthou nie van die verkeerde dinge daarin, en daardie kan gaan vassit in jou brein in, en baie mense gaan dood van die siektes van varkvleis, en hulle weet het nie. En is die ding, ons sien hoe die skrif fokus op die geestelik, die fisies en die psigiese, die denke, Ja. en hoe die drie saam moet werk, en dis hoekom God besorgd was oor die mense gesondheid, want dit affekteer hoe hulle hom kan aanbid en hoe hulle kan funksioneer. En God het nie verander nie. Ons sien hoe God nog steeds dieselfde wil hê vir ons. Ons moet ook gesonde lewens leef. So is baie interessant. Ja, dit was gesondheidsreëls en nie rituele reëls nie. Hulle meng die twee nou saam daarso. Ja. Dan gaan hy aan, so food specifically enjoyed during Rosh Hashanah are symbolic, such as apples dipped in honey. Food such as round bread and challah bread signify the circle of life. Interessant. A lot of online articles refer to Rosh Hashanah as a 10-day festival. However, Friedman explained that the festival itself takes place over 2 days. Seker verskillende toepassings, verskillende dele van die wêreld of wat ook al. People often misunderstand the festival. The reason many think it's a 10-day festival is that it is before the build-up up to the Day of Atonement, Yom Kippur, which is celebrated on the 10th day. Okay, jy sien soos Rosh Hashanah is nie dieselfde as Day of Atonement, Yom Kippur nie. Dit is Okay, so dit is aanleiding tot daar. Ja, so dit is nou voor die begin van die maand wat hierdie Rosh Hashanah plaas. Dit is die begin van daardie feestyd, en Yom Kippur is daar op die 10de dag daar. Okay, ja, dit is nou die groot versoendag wat nou die lam geslag. Groot versoendag daar, ja, wat ons nou van gesels het. Okay. Die laaste stukkie, so sê, the Day of Atonement is significant on the calendar when religious Jewish people refrain from food and drink, sexual activity, and other material pleasures. As a celebration of human creation, Rosh Hashanah gives the Jews an opportunity to reflect and revisit things of significance to them. It is a chance to atone and start over. This is something we should all do. Ja, party van die simboliek is mooi en sovoorts, ja, maar mens moet maar kyk of dit nou daar korrek is. Kyk, hier is 'n beriggie wat my aan daarin laat dink het. Praat hierso, Listeria class action grinds to a halt. En dan sê dit hierso, the outbreak of listeriosis experienced in the country in 2018 was the largest outbreak of listeriosis ever reported worldwide at the time, the WHO said. The outbreak was declared in December that year, and out of 134 traced patients, 61 died. Nou is daar nog hofsaake nou. Ek weet nie of jy onthou nie, maar hierdie was in Johannesburg. Die mense doodgegaan, ek weet hoekom, nie vir uit, maar hulle het allemaal polony. En die polony kom uit een fabriek uit. En daar's vark in die polony. En listeriosis in die vark in. Jy sien? En daaroor die Jode mag nie vark eet nie, weens al die siektes daar. En daar hofsaake gaan nou nog aan die gang, dis nou 5 jaar later al, ne? En is my interessant hoe mens net sien hoe God weet wat die beste is vir die liggaam. Want hier kom medisyne duisende jare later, en die Jode kon dit nie bewys deur medisyne nie, hulle moes maar net vertrou het dat dit wat God vir hulle sê, hy dit sê omdat hy die beste vir hulle wil hê. En hierso duisende jare later sit ons, en ons het die medisyne en die wetenskap, en ons kan bewys, maar dit wat God gesê het, was reg.
goeie rede gehad om die goed aan te beveel en vir hulle te sê. So nie, Maar daar's kan ook 'n bietjie common sense ook inkom, as 'n mens so sê, want hierdie varke en eintlik feitelik al die onrein diere is wat hulle sê in Engels scavengers. Hulle eet al die gemors op, hulle is gemaak daarvoor, dit is goed daar nie, hulle vel is so gemaak om gemors te eet, maar dan moet ons nie daar die gemors gaan opeet, dan kry ons al die gemors in daar, gebruik jou common sense daar 'n bietjie daar. En natuurlik die geweld baie vet is ongesond daar, maar in elk geval, wat jy nou volgende nou? Volgende berigie gaan weer oor die Jode en die titel hierso is Religion, 𝗔𝐿𝐼 forced to play on Sabbath. En dit verwys hierso na 'n jong sokkerspan. En die artikel sê hierso, Jewish high school 𝗔𝐿𝐼 High is facing a moral dilemma as its victorious under-14 soccer team is expected to participate in the 𝗕𝗏𝐬𝐿 provincial finals on a Saturday, the day of the Jewish Sabbath. Nahum Price, head coach of the recently crowned Western Province Regional 𝗕𝗏𝐬𝐿 Schools Champions, told amateur football website No Bones with Jones that the Vredehuk School was in talks with the powers that be over a positive change of date for the Western Cape finals. He said the holy day of Shabbat fell on the same day as the showpiece in Saldanha Bay on September 22. Dit is nou 'n week gelede wat ons hierdie lees. 𝗔𝐿𝐼 debutants in the under-14 section with a surprise package when they lifted the regional trophy against all odds at Aylesbury Park in Matroosfontein last week to progress to the provincial finals next week. Dan gaan hy aan daarso, né? Prince said, at this moment we are undergoing a contest for the actual dates of the tournament because 𝗔𝐿𝐼 is a Jewish school and on Saturday we have a Shabbat, which means we have to rest. So, a lot of my boys and the parents have been going back and forth on this matter. From me as a coach, I just said that as a school we have to deal with this. Shabbat is a weekly day of rest, observed from sundown on a Friday until the appearance of the 3 stars in the sky on Saturday night. Dis nou vir my, Interessant, ja. ek weet nie of daar die reg is nie, ek het nog nooit gehoor die Sabbat eindig as die 3 sterre sien. Ek weet die moslims kyk uit na die sterre, maar wat se koerant is hierdie? Jy sien, dit is nou August. 𝗕𝗏𝐬𝐿. Hulle is nie altyd so histories so korrek nie, en ek glo nie daarin van die 3 stars, ek het dit nog nooit gehoor nie, daar staan niks in die Bybel daarvan nie. Dis die ding, my ding is die Jode is ook baie bekend daarvoor, ons sien dit in die Nuwe Testament tydperk, is dat hulle baie tradisies ingebring het en bygevoeg het. Veral rakende die Sabbat, en dis ook om Jesus ook baie keer, as hy goed gedoen het op die Sabbat, byvoorbeeld hy het iemand genees, wat 'n ongelooflike wonderwerk was, dan het hulle op sy tone getrap en hom gesê, nee, jy mag nie dit doen nie, maar nêrens het die Bybel gesê, jy mag nie genees op die Sabbat nie, maar dit raak nou weer die punt aan van, hulle maak al hierdie klomp ander reëls en konnotasies en goed, en wie sê, dalk mag hulle kyk na die sterre, maar die Bybel sê nie vir ons moet kyk na die sterre nie, die Bybel sê, Sabbat is Sondag, Vrydag tot Sondag, Saterdag, ja. Interessant. Dan gaan hy aan, en dit sê, one must also bear in mind that all the 9 regions have already made provision for the final matches to be played that Saturday, and to hold proceedings at the 11th hour will surely be a logistical nightmare. It was proposed that we move the game to Sunday. The challenge you face on a Friday is that it is mosque, and the Sunday it is church, as I said. Soos, ja. Maar ek weet nie, ek dink die moslims is net van 12 tot 2 wat hulle hou, soos jy kan maar jou wedstryd speel voor 12 of na 2, hulle mos hulle Vrydag nie, en dan 'n Sunday church, as jy kyk na ons wêreld sokker en wêreld sport en wêreld rugby, lyk my die Sondag onderhouers kan glad nie meer worry daaroor nie, né? The Saturday it is shul, Jewish church or temple night, and that is the big thing.
One of the things of Judaism is that you are prohibited from working or playing soccer over the Saturday, and that is the challenge 𝗔𝗕𝐬𝐿 faces. I think they, 𝗔𝗕𝐬𝐿, have also accepted that, and again I speak from understanding of the situation. It will be a real pity if they cannot participate in the finals. Asher had high praise for the sensitive manner in which SAFA Cape Town handled the situation. I must highlight that I was impressed with the way SAFA CT has engaged with 𝗔𝗕𝐬𝐿, and it opens up a great dialogue, if not a solution for now, then at least a discussion for the future. It is very important to acknowledge this. The Western Cape Education Department Coordinator for Schools Sport, Lionel Davids, told No Bones with Jones that he was not authorized to speak to the media. What I can say is that we are starting at 11 a.m. next week Saturday with our first match, he said. Ja, wel sal interessant wees om te sien wat nou hier gebeur. En met die Sabbat of Shabbat, soos hulle daar sê. Maar ek is bly, party mense staan daar maar op vir beginsel. Jy weet, deesdae anything goes, niemand worry nie. Ja, dis waar. Nou wat baie interessant is ons het nou 'n bietjie gelees oor die sport, die sokkerspan op die Sabbat, wat jy op die Sabbat wil speel nie, maar nou, saam met dit sien ons nou 'n berig wat uitgekom het hierso, en die titel is Sondagsport die nuwe Sodom? En dis 'n brief wat hier geskryf is deur Jack Braxton van 𝗘𝗙𝐬𝐿, en hy sê hierso, ek weet die onderwerp is al baie aangeroer, maar dit het vervaag in die vergetelheid. Sport het in talle opsigte die afgod van die volk, spesifiek die Afrikaner, wat nog altyd God se gebooie nagekom het, geword. Waar is die dae toe sport eenvoudig nie op Sondag plaasgevind het nie? Dit was toe Mammon nog nie deel van ons sport was nie. Die wêreldbeker toernooi het die ontheiliging van die Sondag weer na vore gebring. Die argument wat die sportmaal publiek aanroer, is dat tye verander en ons moet aanpas. Dis onwaar. Mense het die tye verander om hul sak en passies te pas. Die vraag wat by my opkom is, wie hang ons aan? God of Satan? Is die nuwe Sodom hier en gaan ons dieselfde uitkoms hê? Baie interessant. Lyk my die wêreld rugby toernooi hom nou hierso weer aan die gang gekry, né? Ja, soos die een is die sokkerspan daar op die Sabbat en hierso is nou die rugby op die Sondag. Is van baie mooi om te sê, die Afrikaner het nog altyd God se gebooie nagekom, maar ek is nie so seker hoe 100% waar daar is nie. Maar dit is 'n mooi gebaar hierdie, maar interessant, dieselfde dag van hierdie, het daar ook in die burger, hierdie burger verskyn, kyk hierso, hierdie is 50 jaar gelede, 21 September 73, en hier praat hulle oor Sondag, né? Sondag hengel is 2 here dien, dis nou nie die sokker of rugby, dis nou hengel. 'n voorstel dat hengelkompetisies op Sondag verbied word, is gisterand in Mowbray by die maandelikse vergadering van die Westelike Provinsie se Rots- en Hengelunie met toejuiging begroet. Hengel is al sport in die WP wat in hierdie opsig nog nie by die landsbeleid inval nie. Okay, ken 'n landsbeleid. Soos hierso was Sondag sport landsbeleid. Nou ja, hierdie is 50 jaar gelede. Ek weet nie of jy dit nog kan onthou nie. Bietjie voor jou tyd. Baie voor my tyd. Lank voor jou tyd. Nou, jy sal geïnteresseerd wees.
Daardie dae was Sondagsport 'n baie groot ding gewees en hulle was Sondag swem in die swembad en dis so Sondag hengel. Van Sondag rugby was geen sprake nie, en Sondag sokker geen sprake nie, maar hengel en swem was nou die, jy kan sê die mindere sondes, en dan moes hulle die swembaddens toemaak op Sondag ensovoorts, groot debatte, en toe was dit oor die Sabbatsontheiliging. Er was gesê, ja, Sondag is die Sabbat en almal moet die Sabbat heilig hou en daaroor moet jy nie hengel of sokker speel of wat ook. Dit is nou lang voor jou tyd, jy sal onthou nie, né? Maar toe later verander hulle die storie, so nee, wag 'n bietjie. Toe erken hulle Sondag is nie die Sabbat nie. Sê hulle die Sondag is die opstandingsdag. En dis 'n feesdag. Nou op 'n feesdag kan jy mos fees vier. En op 'n feesdag kan jy hengel op 'n feesdag of sokker speel of wat ook al. Soos dat daar's 'n hele teologiese onderbou, maar interessant hierso kyk, dit alles sê nie, dit is nie in Bybels of godsdienstige beleid nie, in landsbeleid gewees. So hier was 'n hele groot skuif gewees. Nou interessant dat die Jack Braxton nou wil terugkeer na daardie ou dae van Sondagsport, maar die vraag wat by my altyd opkom is Sondag 'n heilige dag of nie? En wat sê die Bybel van Sondag en heilige dae? Wel, dis nou 'n groot debat waar ons nou nie sal ingaan nou nie, maar dit is interessant. Ek wonder wat sy reaksie, hoeveel briewe gaan nou nog hierna wees. In die ou dae was baie sulke briewe, en groot, ek wil amper sê, betogings en optogte, daar bly nou nie heeltemal nie, maar was 'n groot kwessie gewees. Ja, jong, lyk my ons tydjie is nou op, en op hierdie, wat sal ek sê, Sondagnoot, of Sabbatnoot, of Rustdagnoot, of Hengelnoot, Sokkernoot, dis nou N-O-O-T, nie N-O-O-D nie, party mense sal sê N-O-O-D, maar ek sê N-O-O-T daarso. Jy weet, hierso teen die einde wil ek net 'n punt hiervan maak. Kyk hierdie brug hierso. Ran in a downward spiral. En as ek dit lees, dan kry ek, wat moet ek sê, 𝗕𝗿𝐿 of wat vir Homebase, want hulle betaal in dollars in. Maar kyk wat sê dit presies hierso. It is likely to soften to $19.5 by year end before losing ground further to 25.5 rands to the dollar in 2024. HBSC said in the note it's a structural factors, the worsening fiscal deficit, current account, ensovoorts. Maar as ons moet betaal R25 per dollar vir ligtyd, dan is ons krisis. Soos ek wil vir kykers sê, asseblief, maak 'n maandelikse bydrae dat jy kan opbou om hierdie tsunami wat ons gaan slaan, bietjie teer te werk daar. Baie dankie vir die wat gereeld bydra, maar ons benodig nog gereelde maandelikse bydraers. Gaan ons nou maar afeindig en vir kykers sê, sterkte, tot volgende week, bestudeer u Bybels, en die wat gaan na die algemene synode toe, en alles daarby woon, sterkte, staan op vir die behoudenis, en staan op vir die waarden vir die Bybel. Alles van die beste. Kykers, baie dankie dat julle die week weer by ons ingeskakel het. Dit was 'n voorreg om die koerante met julle te bespreek en die godsdienstige sake daarin. Ons sien uit vir volgende week wanneer ons weer dieselfde gaan doen. Baie dankie.